Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier in Johannes 12 besig waar Jesus profeties praat oor sy sterwe, maar wat die impak vir jou en my is. Veral as ons hierdie woorde persoonlik maak. Hoor byvoorbeeld Johannes 12:32, hy sê, en wanneer ek van die aarde af aan die kruis verhoog word, sal ek almal na my toe trek. Hierdie is die woorde van Jesus wat op teen 'n kruis hang, En wanneer mense hom raak sien waar hy sterf aan die kruis, dan trek sy liefde almal na hom toe. En dis wat ook met my en jou gebeur, en elke persoon wat oor en oor die kruisboodskap hoor en na kyk en luister. Elke keer wat jy sien die liefde van Christus op die kruis, dit trek ons net al hoe nader, dit trek ons al hoe dieper in sy storie, in sy lewe, in sy liefde. Mag jy vandag getrek word. As jy weer dink aan die kruis, dink aan wat hy vir jou betaal het, dink aan hoe hy vir jou opgeoffer het. Kom ons kyk na die kruis en ons word getrek deur sy liefde. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir Jesus se kruisdood en dankie dat elke keer as ons oor die kruis praat, aan die kruis dink, elke keer wat ons besig is met die kruis, dan word ons getrek deur die liefde, al hoe dieper in u in die grootheid in die almag in die heerlikheid. Trek ons vandag ook dieper in die liefde. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan en onthou, ons is terug op TV. Jy kan ons daar kyk, SABC 2, 11 uur. Ons is op live streaming en al die ander plekke. Goed gaan, sien jou weer.